Kan julle onthou? By Iscor Vanderbijlpark 2006. Toe sê hulle vir almal: vat hierdie 15 000 rand. Dan gaan julle nie weer die vierspan toelaag kry nie. En 70% van die mense het gesê: "Ja, asseblief, gee, gee." 2 weke later, toe is daardie 15 000 rand down the drain. En 2 jaar later, toe sit Joe Lawrence nog steeds met sy vierspan toelaag van 1400 rand. Toe kom die klomp zombies van Iscor wat saam met my gewerk het. En hulle staan teen my op en sê: "Maar ons het nie meer 'n toelaag nie." Toe vat Iscor my toelaag weg. Dit is presies wat nou weer gebeur. Nou kom Sishen en Sishen sê vir die mense: "Hier is vir jou 'n deep fryer as jy die freaking jab vat. Dit is so freaking goed." 'n Pa sê vir sy kinders: "Die een wat hier op my skoot kom sit, sal ek 'n lekker gee." Wat gaan aan met julle? Is julle DNA so korrupt? Kan julle nie sien dat die bliksems 66% van julle wil inspuit met gif nie? Wanneer daardie frekwensie op al die 5G towers aangeskakel gaan word, gaan jou geliefdes vrek soos vliee. Dan gaan die zombie apocalypse geaktiveer word. Wanneer gaan julle luister vir die man in die bruin pak? Gaan vra vir Iscor se mense of ek die waarheid praat. Die 16de kom. Dan gaan ek bo op my kar se dak. Matteus 19 vers 28 manifesteer, en wat op die aarde gebeur, sal ook in die hemel gebeur. En die seun van die mens sal op sy heerlike troon gaan sit. En dan sal die zombie apocalypse begin volgens Openbaring 12 vers 12, want dit is die Satan wat uit die hemel uitgebliksem gaan word en hy het klaar sy demone gekry om 66% van die wêreld te jab. Vir daardie wonderlike oomblik, die groot en gedigte dag is hier. En dit sal op 16 Desember aangekondig.